Ik was een beetje emoi. Wat was het? Missing in action? Ik was een beetje missing in action. MIA. Ik was een beetje MIA. Maar super bezig. En zo so dankbaar aan allemaal wat mij allemaal wat mij ondersteun het en bij mij bestel het en nog steeds bestellings wat het afgehandeld wordt, maar ik het vanavond besluit. Ik is dus voor YouTube. Ik het nie make-up aan nie. So verskoon maar dis die waar het gaan nie. Ek is hier vir 'n beauty contest nie. Ek gaan nou net, want ek het al hierdie fantastiese diertjies en houtgoedjies en goedjies en dinge en ek voel ek het nog nie met hulle gespeel nie en ek wil graag vir julle wys wat ek met hulle doen. So, ek het nou baie van julle het hierdie skapie by my gekoop. En ek het al gesien, mense het al vir my gewys wat hulle daarmee gedoen het en dit is goed waarna ek nooit sou gedink het nie. So kudos vir julle. Maar ek het rede hoekom ek hierdie skaap gesny het en net letterlik nog nie daarby uitgekom het nie is ek love dit om HDTV te kyk op DStv. En toe kyk ek, ek kan nie die girls se naam onthou nie, maar sy is so blonde vroukie en dan gaan sy in jou huis in en sy help jou om jou 'n paar kamers of 'n trekke reg te ruk saam met jou. Sy doen dit nie vir jou nie, sy help jou om dit te doen. En ek weet nie of dit sy was of Bogan. Dit mag dalk Bogan Mansions ook gewees het. Dis een van die twee. Maar in elk geval, hulle is op HGTV. As ek kon onthou, dan sou ek onthou het, maar ek gaan my eie spin daarop sit, want wat sy gedoen het is hulle het hierdie swirls gehad in die mure. En toe breek hulle mure uit en hulle moes toe weer die swirls oorvat na die nuwe muur toe. En toe het sy 'n harde besem, soos 'n tuinbesem, gevat. En sy het die swirls gedoen. En toe ek dit sien, toe sê ek soos skorpiewol. Onmiddellik, skorpiewol, tandeborsel, skorpiewol. So, dit is hoe die skorp gekom het. En ek het nog nie daarby uitgekom nie. So, never been tried or tested. Soos julle weet, ek spring in die ding in en ek doen hom. En julle kan sien hoe ek flop of succeed. So ek het twee tandeborsels. Ek het hierdie ou tandeborsel. Dit is 'n goedkoop tandeborsel. Ek gebruik hierdie tandeborsels om botteltjies en dingetjies skoon te maak. Dit is 'n goedkoop tandeborsel. Ek meen ek dink nie eers R50 nie. Dit is 'n goedkoop tandeborsel, maar hy het 'n pinkie. En dan het ek hierdie een by die werk gekry. Ek weet, hy is nie 'n harde borsel nie. Hierdie ouwkie is hard. Jy wil jou tanden borsel met, kyk, kom jy goed hier af. Al die verf. Jy wil jou tanden borsel met die knop nie. Jy gaan jou tandvleise wegskrop. So nou het ek hierdie ene, sy borselkies is reg uit. Maar ek weet, hierdie tanden borsel is baie sag. Vir die wat nie weet nie, ek werk vir ortodontis. Ek weet baie van tandeborsels af. En ek het my man hierdie nou dag geleer. Vir die wat dit ook nie weet nie. Het jy al gesien, op chokolades en sweeties en goeders, is daar daai roffeltjies? Weet jy hoekom is dit daar? Sodat jy net so kan opskeer. My man het dit nie geweet nie. Toe leer ek dit vir hom. So as jy dit nie geweet het nie, nou leer jy dit. So, my ding is, wat ek wil doen is, ek gaan al twee hierdie tandeborsels, wat ek voel is, want ek wil hulle swol, en die stele is in die pad. So,
omdat ek weet nie, almal het altyd 'n saag of 'n ding of 'n iets nie, gaan ek hom probeer met 'n tang sny en dit voel vir my dit werk nogals maklik. Dis hy. Laat ek een los en hierdie ouetjie wat 'n bietjie van 'n punt aan hom het en my man het my ander goeie skêr gevat, so ek moet nou maar weer my groot Edward Scissorhands skêr vat. Ek gaan net daai lang manne probeer aftrim. Want dit hoef nie perfek te wees nie, maar is nou 'n bietjie beter. Want ek gaan nou probably tussendeur 'n paar keer moet loop was en ek moes dalk maar 'n bakkie gaan haal het om dit te kon doen. En nou meer ek vir myself in die kamera kyk, hoe meer bleker lyk ek. So ek is baie jammer ek lyk so poepies. En hierdie een wil nie so lekker. Hy wil nie so lekker sny nie. Waar is my tang? Okay, so julle het 'n tang soos die nodig. Gaan in jou man se garage in sy toolbox en kry vir jou een van hierdie groot meneer tange. En hierdie is 'n dis 'n grip. Grip is nie duur nie. Grip is nie duur nie, so was 'n baie goeie investment. Ek gebruik hierdie tang seker al vir 7 jaar lank. Vir amper alles. Okay, so wat ek nou wil doen is ek dink ek gaan eers om sy kop verf en kom ons, ek gaan nou nie vreeslik dink oor klere nie, julle kan nou maar crazy gaan met klere en whatever julle wil doen. Ek gaan nou nie te crazy gaan nie, want ek wing het, so ek gaan nou nie te crazy gaan met klere nie. Want ek het glad nie beplan nie, soos gewoonlik. Ek het net my tafel skoon gemaak. En kom so te ver. So, sorry. So, ek vat Black Betty van Granny B. Dit is super, super, super swart. En ek weet vir julle sê, ek het tot en met 3 weke terug nog nooit Black Betty gebruik nie. Ek het altyd Dove Grey gebruik, soos wat julle weet, en toe ek my eerste workshop doen, toe moes ek al die klere kry, en ek is verslaaf aan Black Betty. I love Black Betty. Dove Grey word nie meer gebruik nie. Ek love Black Betty. En wat ek gedoen het is, omdat ek nou begin klas gee, ek kon nie die fancy pants bottels wat ander mense het kry nie. So ek het sommer sous bottels gevat. En het werk awesome. En die mense wat by my klas ook geloop het, het gesê, dit werk awesome, want jy hoef nie 'n gazillion uit te spuit nie, want Granny B is awesome. Jy kan net 'n tits uitsit, uitspuit. Jy hoef jou blik die hele tyd oop te los, veral in die somermaande, wanneer dit so vrek warm is. Jy weet, jou blik droog uit nog voordat jy klaar is. So, sousbottels werk vir my, maar ek het baie blikke wat hier bo staan, maar ek gebruik hulle nie, ek gebruik my sousbottels, want hulle werk so vrek lekker. Ek gaan hom net gou 'n bietjie joerts met my heat gun. Dit gaan net maak, want het is een bykie nog koud hier in die aand, so ek gaan net bykie joerts met my heat gun, net om hom een bykie vinniger droog te maak, en dan gaan ek aangaan met hom se lyf. En as jy heat gun, meeste van die heat gun sê 2 settings, 'n hoog setting en 'n lae setting. As jy nie seker is oor jou saak nie, dan sit jy hom op laag. Ek wil net al hierdie gaps wat ek gemis het, net gou 'n bietjie opvang. Maar as jy nie seker is oor hoe om met die heat gun te werk, sit hom op laag
in hier jou lied kan ken en moet hom nooit vasthou en droog maak nie, want jy gaan velle verloor. Trust me, I know, jy gaan velle verloor. En moet ook nie te lang hou nie, want hy maak borreltjies. So my lied kan is een oud cheapie, want ek vlieg die ralle, dit is een Vrygram, I don't know, is een Vrygram. Hy is een cheapie, hy is baie sag. Hy maak hier baie groot lawaai, soos my vorige is nie so. Ek hou van hom, hy werk, weet jy vir hoe lang hy gaan werk in my werk. So, ek gaan nou, wat ek nou gaan doen is, ek gaan my embossing paste vat. En ek gaan net een skryperkie kry. En dan gaan ek hierdie hele lyf van my skop gaan ek ice, soos icing sugar. Jy weet? Maar jy hoef ek die perfectie te wees, want en ek wil eindelijk, ek is nog nie seker wat ek met hom sy bene wil doen nie. So as ek een bykie embossing paste op sy bene kry, dan gaan ek nou maar daarmee speel. Dit is nou nie die einde van die wereld nie. Niks is ons wat ooit die einde van die wereld met verf en nou met dinge nie. So ek het nou maar sommer sy bene ook gedoen. En dan, waar is my goedkoop, heel goedkoop sy tandeborstel. So wat die tannie gedoen het op HTV, om die movie se groot sirkels op die muur te gekry het, is sy die besem gevat, en sy het hom gedrooi. En toe sien ek, skoopwolle. So ek hoop dit werk, ek sien ek net 'n paar plekjies gemis. So, ek het geen idee waar om te begin nie. Ek dink ek gaan in die middel begin. So kom ons begin smack bang in die middel, druk hom in en draai. En as hulle overlap, dan is dit ook maar so. En ek sal sê, hê 'n lappie of 'n dingetjie waar jy die excess kan afvee. Ek het dit nog nooit van tevore gedoen nie, so hierdie is die eerste van my, maar dit het net vir my so van gelyk, dat ek dit net moes op 'n tandeborsel skool probeer, so dit is glad nie my eie idee nie, as ek die tannie se naam kan onthou, as iemand weet van wie ek praat, sy sulke blonde hare, en sy is vreeslik oulik, help toch asseblief een bykie vir my uit. So al wat ek gaan doen is, ek gaan net in die rondte gaan en hier so, ach, wit weer kaarts altyd, maar hier op die rande, waar hy nie mooi vat nie, gaan ek hom net, ek gaan hom net so half weg vee. Maar ek sal voorstel met elke in die rondte swaai, 360, vir jou tandeborsel af. Want het tel baie staf op. En ek weet dit gaan vir party mense weer nou weer a wastage wees, maar dit gaan oor effect mense, effect. Dis al wat ons wil hee, is effect. Ons gee nie om, oor wastage op hierdie oomblik nie. En ek meen, embossing paste is dan nie die teerste ding in die wêreld nie. En, hierso, imperfection and texture, it's the name of the game. So, just go with it.
Moenie dink oor waar jou krulletjies en draaitjies moet wees nie, is dit eksie-perfeksie? Ek het al geleer, imperfections maak 'n ding net 'n bietjie meer karakter hê. It's looking good. Yeah, it's looking good. Okay, so hier is nou nog supporters. Support hoekies en draaitjies wat ons net 'n bietjie moet opvolg hou met 'n ou semi-skulp krulletjie. En dan gaan ek probeer vir julle wys. Die wit wys nie altyd so lekker op die kamera nie. Sê jy so het lyk soos 'n klomp rose. Maar dis skopie word. So, nou dink ek verder. As jy dit nou nie so eksie perfeksie ronde sirkeltjies wil hê nie, ek wil my stok in die helfte breek, want my stok is te groot vir my. So ek het 'n tang depresser, 'n groot roomys stokkie. En want die sirkeltjies is vir my te eksie perfeksie. Julle weet mos ek hou van dinge wat nie perfek is nie. So ek gaan net dis opsioneel. Maar ek gaan net 'n bietjie my sirkels opvoeter. Om dit mooi te steel. Ek gaan my sirkeltjies 'n bietjie opvoetertjies. Laat hulle nie so pragtig en mooi lyk nie. En dan, want hulle het nou sulke weet selfs as icing sugar. As jy hom so oplig, dan het hy sulke heuweltjies. So wat ek gaan doen is, ek gaan hom net gou weer so 'n bietjie zap met my heatgun. As jy nie 'n heatgun het nie, kry jy een, hulle is awesome. Maar as jy nie heatgun het nie, laat hom net vir 'n paar minute staan. En dan gaan druk jy net daai oudjies plat. En ook met die heatgun, jy wil nie te lank op hierdie embossing paste speel nie, want hy gaan begin babbel. So wat jy wil doen is, jy wil net die rooi boonste laagie moet droog wees. En sien uit hierso, daar het hy klaar begin babbel. Die klein rukkie wat ek hom aangehad het, het hy klaar begin babbel. Maar dis ok, want die onderste laag is nog nat. So wat ek nou doen is, is al die gaga skerp stukkies wat opstaan, gaan ek net met my vingertjie plat druk, waar as ek het so gedoen het, terwyl het nog nat was, het hulle net nog hoor en hoor en hoor en ek myself verstreer. So hulle is nou nie heeltemal droog nie, maar so dat ek vir hulle kan plat druk. En die situasie lyk nou soos die. En wat ek eintlik wil doen is ek wil sommer klaar net, ek wil nie nou al my skaapkop vastplak nie, want ek wil nog staf doen, maar ek wil net 'n semi-impression sit, so dat ek kan sien waar my skaapkop moet kom. So, ek weet nie of jy dit gaan kan sien nie, maar ek het 'n lyn. Kom, cameras. Maar in elk geval, daar is 'n lyn waar die skaapkop in pas. So, as ek reg is om kop te plak, kan ek net my koppie vat en om net so 'n lyn met dit wat ek hier aan die gang het. So, ek gaan net gehou 'n bietjie wag en dan as julle lus het, hier langs die kante sit daar maar altyd 'n bietjie staf oor. So, ek het hom nou geheat kan, hy is redelik hard, so ek kan nou maar al daai
en was en paste net een bykie afwryf. En as jylle nie een halve plastiekerige en was en paste gebruik nie, kan jylle skierpapierkie vat en dit afskier en selfs al is die hierdie embossing paste wat ek gebruik, hard kan jy nog steeds een skierpapierkie vat, want daar raak soos plastiek. Ek gebruik nie die, so ek is okay. I love it. Okay. Hierdie oukie is nog nie 100% droog nie, maar hy is so dat ek kan aangaan om hom te verf. So, ek gaan net een neutrale kleur kies. Beach Sand van Granny Bee. En ek gaan net vir my een klein bykie uitskoort. En wat ek gewoonlik doen is, ek verf heel eerste my rande. Hierdie is nie een goeie verfkwas nie, omdat jy wil nie jou goeie verfkwaste op iets mors wat tekstuur het nie. So jy gebruik jou poefie verfkwaste op goed wat tekstuur het. Want ek gaan nou vir julle wys, verdra ek hierdie rande klaar geverf het, en jy wil seker maak, wat baie keer, as jy een goeie job gedoen het op jou rande, is het meeste van die tyd nie nodig om een tweede laag te doen nie. So, hoekom jy een gaga verfkwas wil gebruik vir jou tekstuurgoed is? Want jy kan nie, jy kan dit doen, maar jy gaan dit vir ewig doen. So jy wil die verfkwas, jy wil hom abuse, want jy kan met een dip, kan jy jou hele projek doen. En, ok, my kan is nog ingeplak, so as jy het kan het, wat lekker is, jy kan om jorts laat hy droog word, want ek het nog verf oor. Ek wil gauw die achterkant doen. Because I don't like to waste. En as ek sien, hier so steek nog een paar wit gedeeltekies deur, want ek het nie baie licht. Hier waar ek sit, basis die enigste licht wat ek kry, is my YouTube licht. Soos wat het droog word, kan ek sien, ek kort een paar verfkolletjies. En my heat gun is op sy hoogste setting. Daar is sy laagste setting. It takes forever. So, en hy het actually een ding, ek moet dit leer, om hom so neer te sit. Maar ek doen het nie. Ek gooi hom gewoonlik net neer en dan gaan ek weer aan. So, ek gaan sy achterkant doen, en natuurlijk, as jy nie een goeie verfkwas gebruik nie, soos wat ek nou doen, ek meen, hierdie is een 15 rand verfkwas. As jy nie een goeie verfkwas het nie, en jy wat, soos wat ek nou het nie, verf jou hele ding. Verf op. Smeer om. Met jou verf wat elke liewe stukkie toe is, en dan ek weet nie wat ek kan gesien al die brush strokes nie, maar hy is pretty much een groot brush stroke. En al wat ek doen is, ek vat my verfkwassie en ek smeer hom net liggies. En hoe meer ek dit gaan doen, hoe meer gaan ek een gladder op een oppervlak kry. So hierdie is my agtergrond, so is dan nie eindelijk my achterkant is nie nodig vir een super gladde voorkomst nie, maar ek doen het met brush strokes is deel van my lewe,
dalk die amper nie meer nie, maar dit is deel van my lewe en ek probeer dit altyd soveel as moontlik uitskakel. So, ek gaan net gou vinnig 'n tweede laagie opsit. En my tweede laagies vir agter is baie vinnig. Dan is die agterkant van 'n ding, jy weet. Iemand gaan hom nie as 'n wit olifantjie gebruik dalk nie, hulle gaan hom dalk in 'n rompie of in 'n boekstander of vir something gebruik. I don't know. I just love making stuff. Ja, jylle moet nie doen wat ek doen nie, hoor. Jylle, doen jy dit? Ek ken nou al my heatgun en ek weet waarom te vat en waarom nie te vat nie, maar moet nie om vasthou soos wat ek nou gedoen het en blaas nie. Want jylle het nie dinosaur velle soos ek nie. Ok, so, ek het nou hierdie beachside, wat baie cream is. Dit lyk die cream op die kamera nie, maar is cream. En weet jy wat? Ek gaan net doen wat ek altyd doen, en ek vat gewoonlik Dove kry, ek gaan nou Black Betty vat, en ek gaan hom vir my alignment wash gee. So weer eens, vat, hierdie is 'n nuwe kwas, dis hierdie selfde kwas as die vorige een, hier is 'n nuwe verfkwas. My skoon, ek kan maar 'n bietjie nat wees as jy 'n alignment wash doen. As hy 'n bietjie nat is, is dit okay, want jy wil hê daai verf moet soveel as moontlik versprei. Ek het hom letterlik net een keer gedip en ek het hierdie hele skaap gedoen. Ek gaan nie my rande doen nie, want wat ek gaan doen is, ek gaan nou my wet wipe vat, en ek gaan hierdie hele skaap a wash gee. En dan gaan ek die vuil wet wipe vat, en ek gaan die rande en die achterkant met die verf wat op my wet wipe is, gaan ek verf. So heel moontlik, hierdie skulp gaan dalk 'n bietjie te donker wees vir die swart kop. So ek gaan iets, dis hoekom ek nie dadelik die swart kop wou opgesit het nie, want ek weet nooit hoe die dinge gaan uitdraai nie. En as jy voel, jou lappie is dit te vuil nie, dan kan jy altyd maar met jou kwassie inkom en nie daai oortollige swart. Hy hoef nie versadig te wees nie, jy kan nie daai bietjie ekstra wat op jou verfkwas is, opsit vir al daar in die hoekies. Daar waar die wipie nie lekker altyd wil inkom nie, dat daar net 'n bietjie van 'n skadu weer is, kan jy altyd insit en dan maak jy net seker alles lyk nog reg, en as jy voel, dan moet 'n bietjie meer van daai oorspronklike kleur deurskyn, dan kan jy 'n skoon wipe vat, en kan jylle die verskil sien. Hy lyk baie skoner, en dan aan die agterkant lyk terrible, so wat ek gaan vat is my vuil wipe weer, en ek gaan net my agterkant verf met my wipe, en as dit vir my te vuil is, vat ek net die skoon wipe, of semi-skoon wipe, en ek film net 'n bietjie, laat hy net 'n bietjie beter lyk aan die agterkant. So, ons skaapwolle lyk nou so super vintage. Ek hou nogal daarvan. Jy sien ek sien nie eers met die blomme nie. Jy kan nie mooi op die kamera sien nie, wit reflekteer baie sleg, ek sien almal sukkel met ligte kleure op YouTube. But I like it.
I like it. Ze gaan het gaan weer dit rapsie zaak. En ik ga vandaag aan die achterkant in. Wat ik ga doen met die kop, want die zwart kopiekie, is het een merino's kop? Like een merino's zwart? I'm liking the black with a bead sand in the black bitty wash. Maar, hier is te niet en te perfect. So, kom eens kry net gauw een skierpapierkie. En hier is 220 grit. Ek gebruik net 220 vir alles. En ek het vir jare lang baie skierdestressing gedoen. Ek doen dit baie selde nou. Hier is actually een van die eerste kere wat ek voel. Ek wil een bietjie skierdestressing doen. En ek gaan dit net doen, dis nie nodig vir jou om korpale tunnel syndroom te kry deur om hierdie koppie te stres nie. So doen net daar waar mense gaan sien. So ek gaan nou vir hom vastplak. En ek gaan hom sommer vastplak met jylle kan sien waar ek baie koop. Kelmar. Ek denk ek het al aandele in die plek. Ek sê vir jylle. Ek denk jylle moet al vir my verjaarsdagkaartjies begin stuur. Ok, en ek moet vir jylle sê, dit was die eerste vir my gewees. En ek dink hoe sy swart skop skapie lyk jy lekker. Hy is nog nie mooi lekker vast nie, want ek het hom nou net mos geplak. Maar jylle sal, ek sit mos maar altyd een fotoekie na die tyd op. Baie van die detail verloor op die video. Maar ek denk, ons het tandeborstelskop lyk mooi. En dan ek gaan dit meer doen. Ek denk ek is een bykie mal oor hierdie effect. Ja, ek weet sê julle kon dit sien op die camera, maar daar kan julle die borstel sien. En, ja, mens kan dit nie sien nie, maar daar kan julle een bykie sien. Hierso is het platter en daar is borsel en daar is een ander effect en ek is freaking molly oor. Ek dink ek gaan dit meer op goed doen. So, as jy hiervan gehou het, kan jylle vir my like en share en as jylle net is op my kanaal, asjeblief subscribe en druk die klokkie knoppie. En dan ook, hierdie skapies is R25, as jylle wil bestel, maar as jylle wil bestel, kan jylle my besonderhede in die description box sien. Ek dink, dit is cute.